In my jonger dae sou ek tevrede gewees het met 'n opblaasmatras en 'n kussing in my slaapkamer. Maar danksy Nadine het ek ook 'n fynere oog vir detail ontwikkel in die slaapkamer. So Nadine, dankie daarvoor. Maar wat doen ons vandag? Jou, ons het nou al so hard gewerk in die spasie. Yes, en my. Ons speelkas het ons die vorige keer getjokkel. Hierdie is die agterkant van ons speelkas, maar ook die ingang na die slaapkamer. Ons gaan tekstuur en kleur op hierdie vaaloppervlak skep. Ons het 'n Tjhoko stencil wat ons gaan vasplak met maskeerband. Is hierdie dieselfde stencil wat ons gebruik het op die deken? Ja, dit is. Jasse, beter. Nou gebruik ons stencil of Paris verfskraper. En ons skraap rof net hier en daar. Stencil of Paris en lekker dik op ons oppervlak, maar nie oral. Mag ek ook van my kry? Jy mag. Goed. Ek nou smeer ons net die stencil. Van af op beweeg. So ons maak eintlik daar's effens patroon op die muur, maar is ook patroon wat verdwaai. Vir hierdie nou eers sal ek moet staan. Hierdie gaan met droog word afhangende van die dikte van aanwending en die temperatuur is enigiets van 2 na 4 ure nodig. Kom ons maak daai stukkie klaar. Ek en Nadine gaan net gou vinnig daai laaste stuk klaar maak. Wag laat dit droog word en sien ons julle net nou. So vroeër het ek en Nadine hierdie stencil tegniek op die muur gesit en hy's uiteindelik droog. So Nadine, wat doen ons nou? Ons gaan met verskeie Tjhoko kleure 'n wastegniek aanbring bo oor die stenselpatroon. Dit is dieselfde kleure wat ons gebruik het met die deken. Dit is Folosso. Dit is pragtig. Lovely Lorinda, David, Lebos Light en Martin's Move. En ons gaan nie met kwaste of lappe werk nie, ons gaan met sponse werk. En wat die spons gaan doen, is hy gaan ook toelaat dat die kleure mooi met mekaar meng. So belangrik, klamspons en jy gaan die sagte kant gebruik. Om kontaminasie van jou verf te voorkom, kan jy verf uitgooi in plaas daarvan om uit die verffles te werk, maar ek verf so baie my verf kry nie kans om te kontamineer. Okay. So ek sit nou sommer 'n bietjie verlos op hierdie spons. Ek seker jy gaan nie verskoning hê, jy het net een hand, jy kan nie. Presies wat ek en dan sit ek aan die agterkant so met twee vingers. So ons gaan nou so moet hy 'n stukkie bietjie solied wees en dan ja, so daar is nie reg of verkeerd nie. Ons gaan nou baie kleure bymekaar meng. So hier gaan 'n verskeidenheid van kleure wees, een kleur wat in die volgende kleur vloei. So as jy net so hier en daar met blou sal gaan, dan sal ek tussenin speel met ander kleure. Lyk so iets vir jou reg? Ja, perfek. Okay, ek's klaar. Is jy klaar? Ons is nog nie klaar nie. O, wat doen ons nou? Ons gaan nou met die kleur Lebos Light en dat wit verder was, maar met lappe, baie liggies, net om bietjie die neutrale fokus te skep. Okay. Liggies druk. Ek gaan eers vir jou wys. Wys. Vou hom soos 'n bal en baie lig te druk. En die Lebos Light gaan net alles wat in die res van die vertrek reeds gebeur het by mekaar bid. Ek is klaar. Dit lyk pragtig. Is die muur klaar? Ja. Wel dan. Dit lyk regtig mooi. Ek is baie beïndruk, jou. So as jy hierdie embossed muurpapier effek by jou huis wil toepas, hier is 5 wenke wat jy moet onthou. Maak seker jou oppervlak is goed skoon deur dit skoon te maak met lakverdunner, want die stencil of Paris klou goed op 'n skoon oppervlak. Nommer 2, kies 'n groot stencilpatroon vir 'n oppervlak soos hierdie. Nommer 3, wend jou stencil of Paris lekker dik aan. Nommer 4, sodra jou stencil of Paris goed droog is, gebruik die sagte kant van 'n kombuisspons om die verf aan te wend.
En dan om alles mooi by mekaar te bring, gebruik 'n lap met 'n ligte kleur soos Lebo's Light of David en was reg op die einde daarvoor. En belangrik, geniet dit. En alles hoef nie perfek te wees om mooi te wees. Oh wow, dis wat my ma vir my sê. Kom ons gaan was ons aan. Goed, ja.